Vandag gaan ons 'n beeskerd potjie maak. Ek het beeskerd voorberei in 'n marinade van rooiwyn en balsamiese asyn. Daar is ook 'n bietjie speserye, knoffel en gemme in dit. Ek het voorberei ook die aardappels, die wortels, tomatie en eie en 'n bietjie knoffel daar. Daar is ook soepstok van knorroks en bietjie naaltjies in dit. Bietjie boontjies ook voorberei. Dit is maar net in water gedip. Dan is daar nog, wat het ons nog, die speserye is maar curry met 'n bietjie anijs en wat's nog in dit? Daar's nog 'n bietjie kaneel in, dink ek ook. En 'n paar ander speserye soos peper. Peperkorrels, gemaalde swart peper. Wat het ons nog? Ja, dan is daar nog rooiwyn en olyfolie. Die vuur lyk vir my nou reg. Ons kan maar begin iets opsit nou. Ja. Die eerste ding wat ek bygooi is 'n bietjie olyfolie in die om dit in die vuur te gooi, ja. Laat my dit net in dit gooi of op die potjie in die potjie te gooi wat op die vuur staan. Ek gooi 'n stukkie knoffel by om dit te toets. Ek kom ons wag nou. Ek het die beestert uit die marinade gehaal. Ons kan ook sien daar's 'n stukkie kaneel daar. Die groente, aardappels, wortels, eie, tomatie wag nog. Ons kom ons kyk of die olie reg is. Ja, het lyk vir my die olie is reg. Nou, dan moet die beestert in dit gooi. Loerieblare met het beide stuk en een stokje kaneel en er is nog een stukje gemme en knoffel bij dit. Dat kan er nog. Dat is een stukje met hier. Eerste blokkies aandraai tot het bruin is en ek sit nou een bietjie van die speserye by daar. Als een mengsel van speserye wat ek op dit gooi om dit nou in aan te draai. Ek kan eens gaan kyk. Ja, een bietjie speserye. Om het eens te verrijden weer een beetje roer. Die
Let vir my, dit is nou bruin genoeg binnenkant. Die volgende gaan dan wees die eie in die knoffel. Dit beide gooi. Die eie gerukkie in dit laat en dat dit kan deur wees, dat dit so glasserige kleur gaan wees. En waar die eie reg is, rol ons die hele potjie een bietjie om. Volgende die pot gaan die knorrels wees. Dan ek in die pootjes een beetje verdeel, rondgooi. Nooit. Ja, dan sê. Nou tyd vir 'n bietjie vloeistof in die pot. Ek gebruik die marinade, rooiwijn, asyn en speserye, boerieblaar, knoffel en gember. Gooi ook die naaltjies by. Wacht. Dit is nog daai. Oké. Okay. En dan roer hem so bietjie. Tyd om die pootjie so bietjie te laat gaan weer. Terwyl dit nou lekker prut in die pootjie, gaan ek die boontjies bygooi. So gaan dit weer prut binne die pootjie. Op die wortels, een klein laagje daarvan. Volgende laagjes gaan die aardappels wees.
kos. En daarna laat ons nou die, nadat die aardappels in die potjie is, laat ons die hele ding nou so rukkie prut. Al voeg ons nog die tomaties by. Dit is die tomaties. Net byvoeg en toemaak. Tyd vir die laaste vloeistof, bietjie rooi wyn by, net voordat ons die potjie gaan eet. Dis hoe die binnenkant lyk, ruik lekker. Ons gaan nou bietjie van die rooi wyn mengsel byvoeg. En ek denk ons kan hom ook een bietjie rooi dan al. So paar minute laat gaan nou. Poekie, die beestel poekie of okstel poekie behoort nou om reg te wees. Al sy, beestnerpoekie, aardappelwortels, en een bietjie tomatie.